Dit was vir my so wonderlik toe ek hier op Teefontein aankom. En die oom Johannes sê vir my: "Juffrou, vir elke ding wat ons liggaam kan markeer, is daar 'n krui in die veld. En 'n krui wat presies weet waartoe hy moet gaan. Byvoorbeeld as jy nou sukkel met diabetes, dan help dit nie jy sit 'n pil in en sê moenie jy worry nie, ek sal die werk doen van jou pankreas. Maar as jy 'n krui gebruik teen diabetes, die oomblik as jy die aftreksel drink, dan ken jou liggaam die pinkode van waar moet hierdie krui gaan. En daar's geen kroniese gebruik van kruie nie. Kruie maak jou stadig, maar seker, verseker gesond. En ek praat nou al 23 jaar van kruie. En in die begin het ek gewonder van, gaan die mense dan nou wakker word vir kruie? En nou is dit wonderlik om te sien. Ons kry hulle in gesondheidswinkels. Mense kom agter ons kry van byvoorbeeld ons kankerbossie, ons wille als ons wynruit, kan ons nou al aan kwekerye kry. En so kan jy, as jy kruie gebruik, jou gesondheid in jou eie hande neem. En die grootste iets wat ek in my lewe geleer het van kruie drink, is toewyding. Ja, hy werk nie so vinnig soos 'n ander ding nie. Soos 'n pil wat jy koop oor die toonbank nie. Maar as jy jou toewy en jy sit jou glo agter hierdie kruie, gaan jy sien jou liggaam gaan die kruie met oop arms innooi. Want die liggaam weet, hierdie aftreksel wat ek nou drink, het geen neeweffekte nie. En as jy nou op medikasie is en jy wil nou nie meer nie, jy wil begin kruie gebruik, baie belangrik, moenie net jou medikasie los nie. Speen jou so geleidelik tot jy nou net jou kruie